Kom ouens, kom. Kom vermorsel hulle, julle kan dit doen. Môre julle, jong, ons is nou lekker reg met vibes, né? Ek was vanoggend eers by CrossFit. Kyk, party mense is mos nou maar net gebore met sportiewe gene, jy weet. Kyk, Korentjie, mamma is trots op jou. Woohoo! Go, go! Het die game al begin? Alankal, jy is 10 minute laat, Charmaine. Ag, weet die party mense werk vir 'n lewe. Sjoe, my dis. Vuil stowwerige skool hierdie. Mooi julle. Mooi. Mooi Chantalie. Mamma is trots op jou, hoor. Kom ons, julle het dit. Mooi julle, mooi. Ref, daar was 'n fout. Fout is jy flippin blind. Hallo Veronica. Yes. Yes, my darling, I've already done it. In about an hour's time after lunchtime, I will send the email through to you, okay? Kan die ref net sy oë oopmaak? Kan die ref net sy oë oopmaak? Waar het julle hom uitgegrou? Oei, sies tog, julle vat maar vir julle elkeen 'n oud promozienetjie. Ek het dit vars gemaak vanoggend. Is glutenvry en is mince en is chicken mayo en is ham en kaas. Ek het die resep op Pinterest gekry. Ag nee, dankie, Hetty, nie vir my nie. Hoor, ek waardeer, dankie. Ek het nou 'n lunch afspraak met 'n kliënt. Ag nee, dankie, Hetty, nie vir my nie ook, hoor, ek is op keto. Ja. Nee, daai was kontak. Daai was kontak. Kyk, my Adrie is die beste doel in die wêreld. Kom nou ouens, ek kon julle nie sien nie. Daai verdediger is groter as Goliat, man. Het julle dit gesien? Het julle dit ook gesien? Hoi, shame Sanet, Johnny, sy's pragtig, hoor. Wat dan, Adrie? Ja, nie elke kind kan 'n doel wees nie, hè? En jy wil nie weet wat gaan aan in daai huis nie. Die stories wat ek hoor, sjoe. En jy weet, ek dink Maritjie sou baie beter gewees het in die posisie. Dit was totaal onregverdig. En jy weet, hierdie Sanet, sy gil en skree haar kind in die posisies in, hoor. Totale manipulasie. Ja, blykbaar slaan sy haar man. Dis hysteries in daai huis. Ek is eintlik bietjie bang vir daai vrou. Hy sies tog, julle kan ons maar net elkeen hulle brokkie son gun op hierdie aardbol. Al die girls probeer net hulle beste, wel. Ekskuus, eintlik bietjie. Hey Gabriella. Ja, ek is net hier so gou by die netbal. Dis 'n wolsang, hoor. Kontak, Red. Maar dit kan maar wees hier, Maak so. oop jou Baie oë. stof en 'n groot gegil en geskree. Maar ja, ek behoort so binne 'n halfuur te kan uitkom. En ek sê, woe, ons het gewen ouens. Yes, ek het geweet julle kan dit doen. Kom ouens. Woehoe! Wag, hou net gou 'n bietjie aan. Het ons gewen? Mooi julle. Hoe kan jy net gou-gou vashou hoor dat ons net gou 'n Instagram foto neem. Ons het gewen. Hoor, ek praat nou met jou. Woehoe, baie mooi gespeel julle, hoor. Ag, het julle vir Karen gesien, daai kind van my? Ja, ons moet definitief 'n selfie neem. Ek moet dit post op my page. Kom julle, selfie. Yes julle, kom ons smile, kom ons smile. Selfie. Vir 'n selfie.